Familie. Wijze. Welvaart. Is jouw familie reg om wijs met welvaart te werk? Welkom bij die wekelijkse gesprek waar kenners saam met families na eerlijke antwoorden op moeilijke vragen zoek. Ontdek ware wijsheden voor jouw familie's welvaart. Loer en luister online. RIG, wijsheid voor ware welvaart. Ja, baie welkom bij nog een episode van Familie Wijze Welvaart. Ik ben Niels Grobbelaar samen. Hallo Niels. Hallo Willem. Ja, episode 80. Nee? Ja, dat was hy. Was net in die 80's. Ja, so ons gesels oor al die wijze wat mens nodig het om families te help, om hulle welvaart te navigeer. Nee? So Niels Grobbelaar samen met mij, hy is een geoctroeerde rekenmeester, ook een financiële adviseur, bezigheidsvernoot, ook een familieman en een familiebezigheid wat al ja, lang in jullie familie die bezigheid is. Ja, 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 bezigheid bestaan al van 1957, so ons is ja, multigenerasie, kan ons het so beskryf. Ja, ja, dit is great, en hierdie kom nie vanself nie, nee, intentioneel van jou pa na jou en moontlik na een van jou seuns toe. Ek kom uit welvaartbestuur, ek doen het al vir ja, lang, zeker 25 jaar ten minste. En ja, geniet elke oomblik daarvan. So, die thema waarin ons hier so nou kom, is die 13e thema van het ons begin het, maar dit gaan nou oor beleggings, spasie waar ek baie passievol is oor. Weet jy, so ek lief vir die cijfers, so Niels, waar gesels ons met ons kijkers, die van julle wie dalk na ons YouTube-videokies kyk, maar ook ons luisteraars wie ons op een of ander podcast kanaal volg, waarover gesels ons sê. Ja, het gaan oor die meet van jou financiële kapitaal aan vier spesifieke maatstawwe. Ja, ja, en hierdie was my ongelooflik interessant geweest. So, vier belangrike faktore wat hou nou maar die maatstawwe hier kan noem, wat weet, gaan bepaal of jou kapitaal in die langtermijn uitgeput gaan raak, is belasting jou voortui voor je, as het te hoog is. Besteding, dan maar as jy baie agressief jou kapitaal gebruik en nie net inkomste gebruik nie, en dan daarmee saam inflasie. Net inflasie gekoppel aan langslewendheid kan dodelik wees, ja. Maar ek gaan dat ons by eintlik 6 konsepte gaan stilstaan aan die hand van 'n prentjie. So die van julle wie na die videokanaal kyk, gaan die voordeel hê dat jy die prentjie op die skerm kan sien. Maar as mens dan nou begin met, noem het 'n jaarlikse hersiening, en dis hierdie is 'n sekere formaat van hersiening, ons doen in RIG adviesdienste, waar ons primêre beleggingsbeplanningsbesigheid is, jaarliks met ons kliënte hersienings, maar hierdie is 'n baie interessante hersiening, wat ek dink baie handig in familiekantore gebruik kan word. Family offices, waar een mens nie net gaan kyk, het hierdie bepaalde belegging 5 of 10 of 20% in die jaar gedoen nie, maar ook wat se ander goed het rondom die belegging gebeur. Ja. So die eerste dimensie hiervan het te doen net eenvoudig, op die vlak van kapitaal, jy het 1 miljoen rand belê, het die 1 miljoen rand gegroei na 1.1 miljoen toe, of het markte teruggetrek en is die belegging nou 900.000 rand werd. Dit is amper maar funksie van markbeweging, weet meer is enige iets anderster. Maar het is toch belangrijk om jaar na jaar te gaan kyk, waar staan die belegging in die mark, voor een mens een klomp ander goed soos belasting in hierdie goed weet begin in ag neem. So, dalk nou vir julle wat na die video kyk, weet op die skerm, as mens op hierdie manier verslag gaan doen, weet oor 'n klomp verskillende jare, is hierdie blou stawe maar net, weet waar die belegging op daai stadium in die mark gestaan het. Maar dis die eerste belangrike plek waarby een mens moet gaan stilstaan, want 'n klomp goed wat hierna gebeur, of jy geld onttrek vir leefstyl, of wat jy ook al mag doen, of belasting betaal, word deur hierdie kapitaal voortgebring. So mens moet beslis daarna kyk. Goed, die tweede belangrike ding waarna mens hier moet kyk, is fooie waarna ons hier verwys het. En fooie word aan 'n klomp verskillende mense betaal, of het nou fondsbestuurders, finansiële adviseurs, maar binnen familiekantoor context is het nie net die kostes om die beleggings te bestuur nie,
dus die kost is ook om die familiekantoor te bedrijven, so die personeel daar, die rekeningkundige diensten, die rechtsdiensten, so jy is een baie weier verstaan van fooie. En weer is een ding om sê 1% die jaarse beleggingsfooie te gaan betaal, maar die oomblik dat jy al die andere diensten gaan bysit, dan sien jy, dit kost jou nogal partymal 'n aardige bedrag geld, as daar klomp mense betrokken is by die bestuur, weet, van jou welvaart. Ja, en jy moet het in context van jou fondse onderbestuur, kan kyk en jou, en natuurlijk die prestatie wat behaal word. Ja, en ook, kyk, jy kan die fondsbestuurderse prestatie gaan meet aan hoe mate die persoon die mark uitpresteer het of onderpresteer het, maar jy moet ook gaan kyk na die ander partye wat betrokken is in die bestuur van die familiekantoor of die welvaart, weet in welke mate hulle betrokkenheid hierso weet waardig geskep het, en dan hoe hulle dier die dienste wat hulle gelever het, weet waar het toegevoeg. So, fooie is dan nou een koste nou weer, as julle hierna gaan kyk, dus op die skerm gaan het nou baie klein weet, maar dit basis hierdie kleiner pers gedeeltes, waarna mensie kyk. So, fooie as reel, as presentatie is gewoonlik, weet relatief laag teenoor ander kostes, bijvoorbeeld teenoor belasting en die goed, maar met hoe fooie eskaleer oor tyd, en het definitief ook een cumulatieve effect. Goed, so op daai noot, voor ons oor een volgende een, van hierdie belangrike goed, waarna ons moet kyk, wanneer ons beleggingsmeet gesels, kom ons neem gauw handelsflits breek. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou, jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Ja, ons is terug na ons handelsflitsbreek, dankie aan RIG, besoek hulle gerus op hulle webwerf rig.ac. Ja Niels, jy kan al gauw sê waaroor gesels ons in episode 80. Ja, ons gesels oor die meet van finansiële kapitaal met 4 spesifieke maatstawe. Ja, so ons het voor ons breek een bietjie stilgestaan, doodgewoon net te kyk, weet, wat is die markopbrengste op die belegging, en toe is ook gekyk, wat is die impak van fooie. Nou goed Niels, nou is ons hier in jou wêreld, die voortuin. Ja. En mense verstaan nie altyd wat sy geweldige impak belasting kan of nie kan hê op hulle beleggingsopbrengste nie. As jy dalk net 'n paar algemene gedagtes daaroor, jy weet wel deel. Ek dink wat mense baie keer nie doen nie, is wanneer hulle na opbrengste kyk, is om na die aard van die inkomste te kyk, en te besef dat die aard van inkomste kan opbrengste wesentlik laat verskil van mekaar. Maar op 'n dieper vlak moet mens selfs kyk oor wie daai inkomste verdien. 'n Trust en 'n maatskappy se kapitaalwinsbelastingstruktuur lyk wesentlik anders as 'n individu sin. Potensieel baie hoër. Baie hoër as 'n individu sin. So, as mens vergelyk of doelwitte nastreef, is dit bitter belangrik dat jy die entiteit verstaan waarin jou belegging plaasvind, en dan die belasbaarheid van die inkomste wat jou beleggings gee. Jy kan dalk 'n dividendstroom kry wat op die oog af vir jou lyk na nie fantastiese resultate nie, maar as jy al die somme klaar gaan maak en jy bring belasting in die mengsel in, kom jy agter dat jy eintlik baie goed presteer. So die verstaan van die tipe inkomste en die entiteit wat dit verdien is baie belangrik in die oorwegings vir belasting en beleggings. Verseker, weet, ons het baie as adviseurs met kliënte gesprekke in hierdie spasie. So, as jy byvoorbeeld 'n rentedraande instrument, kontant in die banke effek in 'n trust hou, waar jy nie uitkerings uit die trust uitmaak nie, maar die trust teen 45% weet belasting betaal van die eerste rand af, weet, kan jy 'n geweldige deel van jou renteinkomste, alles rentekoerse dalk op die oomblik relatief hoog, kan jy in die proses verloor. Terwyl as jy daai rente in die hande van 'n individu vervang, ontvang, jy kan het so laag as 18% of selfs laer met die rentevrystelling selfs verniet wees. Dan aan die ander kant, as jy dividende ontvang, vergeet mense baie keer dat as jy byvoorbeeld 'n aandeleportefeulje met primêr Suid-Afrikaans gebaseerde aandele in 'n maatskappy hou,
kan jy van die dividend terughoubelasting, jy weet, kan jy terughuis. 20% is verseker, dit maak 'n massiewe groot verskil. Ja. Maar jy moet SARS nader om daai vrystelling te kry, maar mense doen dit nie noodwendig altyd in hulle maatskappye nie. En selfs ouderdom kan 'n groot rol speel. Ouer mense het 'n baie groter rentevrystelling. Ja. Hulle het baie groter primêre, sekondêre en selfs tersiêre kortings wat hulle kry. En mediese aftrekkings is baie meer toegeeflik saam met jou ouderdom. Ja. So, het 'n finansiële beplanner wat sy sout werd is, sal al daai aspekte gebruik om die optimum portefeulje saam te stel. En dan praat mens nie eers van belastingbeplanning rondom dood, waar kapitaalwinsbelasting in spel is in elk geval. Ja. Met immigrasie is kapitaalwinsbelasting ook in spel. Correct. Maar ja, met dood boedelbelasting, saam met kapitaalwinsbelasting, skenkingsbelasting baie keer in sekere gevalle. En ja, dan sal nog selfs gerugte van welvaartbelasting op die horison, jy weet. Ja, en ons sal baie keer vir die kliënt die opsie gee om korttermyn inkomstebelasting voordele op te weeg teenoor langtermyn boedelbelasting voordele. En as die welvaart sterk genoeg is, voel hulle wat ons betaal eerder nou 'n bietjie meer, maar ons weet die boedelbelasting in die toekoms is nie so groot kwessie nie. So hier is ook nie een saus vir elke dis nie, weet jy moet regtig pas maak vir elke individu op tyd vir risiko, langtermyn beplanning moet in ag geneem word wanneer jy dit wanneer hierdie besluit te neem. Verseker, jy weet, en dan ook die kundige gebruik van sekere versekeringsprodukte, so die doodgewoon net 'n lewensmantel of 'n uitkeerpolismantel om 'n beleggingsproduk te hê, kan jy die inkomstebelastingkoers van 45% afbring na 30% en jy kan die kapitaalwinsbelastingkoers kan jy afbring van 18% na 12%. Jy weet wat ook 'n beduidende verskil baie keer maak, ja. So gaan kyk mooi, betaal eerbaar belasting, waar die keiser toekom, maar gaan doen behoorlike beplanning verder. Maar hier kan mens ook gaan kyk, weet wat se koste belasting is. En as mens op hierdie skerm sou kyk, kan die belasting, weet, in 'n gegewe jaar hoog wees. Nou, as jy nou hierna kyk en jy sien die belasting is buitengewoon hoog die jaar, vra miskien die vraag, het die portefeuljebestuurder nie oormatig gehandel in posisies wat hy nie moes handel nie, en 'n enorme klomp kapitaalwinsbelasting veroorsaak wat dalk nie nodig was nie. Net as een voorbeeld, jy weet, so hierdie is 'n belangrike deel wat op die einde van die dag optel en wat jou totale opbrengs kan impakteer. Goed, besteding is dan nou iets te doen met waar 'n portefeulje gebruik word, of het nou iemand in aftrede is, of is dit om te voorsien vir kinders se studies eendag, wat dit ook al mag wees, as die belegging 'n bepaalde doel het, dan is dit uiteraard, die belegging is geplaas om sekere leefstyl uitkomste te befonds. En ek dink die groot ding is, hier hang het nou maar van die beleggingsmandaat af, en hang het af van die beginsel of kapitaal kan gebruik word om leefstyl mee te befonds, al dan nie. As kapitaal nie gebruik kan word om leefstyl te befonds nie, moet een mens mooi daarna kyk. As kapitaal, en ek praat hier van die basiese oorspronklike kapitaalbedrag wat belê is en wat dan nou moet groei met inflasie, as dit so is dat daar surplus opbrengste, met andere woorde in jare wat die mark dalk buitengewoon goed gedoen het, as mens van daai surplus opbrengste, en ek praat nie hier van inkomste soos dividende of rente nie, maar waar mens 'n bietjie kapitaalwins van die tafel af kan vat om leefstyl te befonds, as dit die doel van die portefeulje is, dan kan 'n mens dit enige tyd gaan doen. Maar ek dink die groot ding, veral dalk in 'n familiekantoor omgewing of kliënte met baie beleggings en selfs groter beleggings, is om hierdie te monitor, want dit wat getrek kan word vir leefstyl kan potensieel baie raak, en dit kan buite beheer raak, en dit kan in die kapitaal begin invreet, en dan raak het vir die belegging baie moeilik om daarvan af weer, kom ons sê, op een markverwante manier te herstel en te groei. Goed, ek dink een laaste belangrike oorweging hierso is liefdadigheids uitgawes. So mens kry beleggings wat doelbewus geskep is om
liefdadigheidsinstansies te befonds. Maar dan sit ook weer, kan jy van die kapitaal gebruik of is dit doodgewoon het uit die opbrengste? Ek en jy het 'n seminar so 2 maande terug bygewoon, waar ons bietjie gesels het oor die konsep van in liefdadigheid plant jy 'n boom en die mense wie jy deur die liefdadigheidsbelegging wil bevoordeel, kan jaarliks net kom en van die vrugte kom hoes. Of is dit, jy weet, kan jy van die bome begin afkap en dat al later niks van die boom oor is nie. En hier hang het ook weer van die mandaat af. Maar op 'n jaarlikse basis kan het vir 'n familie sinvol wees om na hulle beleggings te kom kyk en te kan sê, maar okay, weet, ons wil 'n sekere hoeveelheid welwillendheid uit die beleggings doen. Weet, hoe het ons hierdie jaar gedoen teenoor 'n vorige jaar? En ek dink een spasie waarin ek en jy die afgelope tyd ook baie begin leer het is in die wêreld van wat ons noem donor advice funds, is waar jy uit 'n familie se bestaande beleggings geld in 'n donor advice fund kan sit en jy weet daaruit baie meer belasting effektief jy weet kan gee. So weer eens die belastingbeplanning hierso is baie belangrik. Ja, en ek dink die deursigtigheid daarvan en die omsigtigheid daarvan sodat die familie weet hierdie weggee plan is binne 'n groter beleggingsplan en dit word gemeet en dit het niks te doen met die versorging van 'n familie of van iemand nie. Dit is binne daai konteks is word dit veilig gedoen. Ek dink dis 'n belangrike konsep want iemand kan 10 miljoen rand per jaar weggee, maar hy het so baie, dit maak nie saak nie. Een ander ou, as hy dit 1 jaar gedoen het, is hy gereëneer. So, om dit te meet en jou maatstawe daar te gaan stel, is krities belangrik, dink ek. Verseker. En dit bring ons by die laaste een, dis 'n moeilike een om te meet, maar inflasie, weet, inflasie werk negatief teen jou beleggings en die toekomstige koopkrag van jou beleggings. So weer, vir die van julle wat na die video kyk in die skerm agter ons, begin ons met 'n bepaalde, noem het beleggingsbedrag, en uit die bedrag word daar fooie betaal en inkomstebelasting betaal, en word daar geleef, en word daar vir liefdadigheid gegee. Maar op die skerm, die swart blokkie is net, weet, wat is die effek van inflasie jaar op jaar? So die bedoeling is nie hierso, vooral as jy nie in die, ons praat in Engels van die principal, met ander woorde die oorspronklike kapitale bedrag wil invreet nie, en jy wil hê dit moet tred hou met inflasie, dan wil jy eintlik 'n stygende lyn hê. En ek dink die lekker ding van hierdie spesifieke grafiek is in swart, gaan sit dit vir jou elke jaar die inflasie bo-op. So dit wys eintlik vir jou waar jy moet wees met inflasie. Dat jy nie almekaar terugkom na die blou lyn toe, en ja, jy het dalk 'n goeie jaar in die mark gehad, of wat ook al, en jy flous jouself, en jy trek dalk meer uit die portefeulje as wat die portefeulje moontlik kan dra nie. Ja, en ek dink ook soos mense baie meer wêreldbeleggers raak hierdie goed baie meer kompleks. Verseker. Ek lees die week artikel wat sê dat in Turkye is die rentekoers nou opgeskuif na 40% om hulle inflasie te probeer beheer. Ek het 'n vriend wat eiendom daar besit, maar hy sê al solank hy ponde verdien en hulle wisselkoers verswak, pla die 40% om glad nie. Ja. Jy weet, so, dis hierdie is in 'n een land omgewing klaar moeilik om te bestuur, maar so as jy na ander jurisdiksies gaan begin kyk, wat totaal ander, weet jy, kan eintlik valuta deel maak hiervan, dan raak dit, dat iets wat regtig iemand nodig het, wat die nommers verstaan, wat jou adviseer met dit, so. Nee, verseker. Goed, so ek dink, 'n lekker stukkie werk vir julle, soos as jy jaarliks binne jou familiebesigheid na vooral jou markbeleggings gaan kyk, gebruik van hierdie maatstawwe om nie net eenvoudig na die markopbrengs te gaan kyk nie, maar gaan mee ten minste ook belangrike goed soos fooie belasting om net 'n paar te noem. Ek dink, mens moet weier dink hierso oor wanneer jy beleggings meet. Goed, Niels, baie dankie. Volgende week, of eindelijk oor 2 weke dan nou. Ja, praat ons bereik doelwitte deur voldoende kapitaal te allokeer. Ja. So ons raak 'n bietjie meer nommer gedrewe. Doelwitte het 'n kapitaal daarvoor. Verseker, en hierso gaan het ook baie sterk oor, kom ons sê,
toekomstige leefstijl, aspiraties, wat zijn kapitale allocaties moet een mens maken om daarbij te komen. So, moet nie die episode mis nie, maak gerus contact per e-post info@rg.ac of besoek ons webwerf rg.ac. Dankie dat julle saam kuier, deel hierdie ook gerus met ander. Baie dankie, tot volgende keer. Dankie Niels. Dankie Willem. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie, wyse, welvaart.